Goed, in ieder geval moet ons nou een diagram gebruik van ons goederemarktmodel. Daar is die vraag na goedere, vlak van produksie en inkome. En ons moet aantoon wat gebeur in die model as daar 'n daling is in investeringsbesteding. Nou kom ons trek gou ons oorspronklike posisie. Dan hier is ons 45 grade lyn. Hier is ons vraagfunksie Z. Hier sit ons autonome vraag. Hierdie is dan ons ewewigsinkome. Dit is natuurlik waar Z gelyk is aan Y, want dit is wat die 45 grade lyn aantoon. Die vraag is nou, wat gebeur in die model as daar 'n daling is in investeringsbesteding? Nou, 'n daling in investeringsbesteding verminder die autonome besteding. Met ander woorde, hierdie afsnit is nou laer en die daling hier sal lyk aan die verandering in die investeringsbesteding. Ons het dus 'n nuwe vraagkromme Z1 en dan het ons 'n daling in ons vlak van produksie. Nou die daling in die vlak van produksie is gelyk aan die vermenigvuldiger maal die verandering in die investeringsbesteding. So wat in die diagram aangetoon word is na mate investeringsbesteding daal, daal die totale vraag en daal die vlak van produksie en inkome en hierdie vermindering hier is gelyk aan die vermenigvuldiger maal die verandering in investering.